Hallo julle, ons het laas gekyk na 'n baie eenvoudige voorbeeld van hoe om die trig-identiteite te gebruik. Met ander woorde die kwesient-identiteit en die vierkant-identiteit. So ek gaan dit nou sommige gehuisel vir ons neerskryf. So dis tan theta sin theta of is gelyk aan sin theta op cos theta, dis die kwesient-identiteit. En die ander een is die vierkantsidentiteit wat vir ons sê sin kwadraat theta plus cos kwadraat theta is gelyk aan 1. En natuurlik kan ons die vierkantsidentiteit op baie ander maniere skryf. Right, so ons gaan nou hierdie twee identiteite gebruik om die uitdrukking hierbo te vereenvoudig. OK, en onthou ons moet natuurlik altyd kyk, is daar 'n gemeene faktor? Ok, maar in hierdie geval is daar net een term, so daar gaan nie 'n gemeene faktor wees nie. Ok, en ons gaan ook nie kyk na verskil van vierkante of iets nie, want daar is net een term. Alright, so ons kan sommer net inspring in hierdie een en kyk of daar enige identiteite besig is om op hierdie ding te werk. Ok, so kom ons skryf. Dit is cos x maal tan x maal 'n breuk waar die noemer 1 minus cos kwadraat x is en die teller is sin x. Ok, so hierso is dit nie baie maklik om 'n identiteit raak te sien nie. Maar hieronder sien ek 'n 1 en 'n minus cos kwadraat x. So kom ek skryf nou hierdie vierkantsidentiteit van my net bietjie anders toe. So ek gaan sin alleen kry. So dit is sin kwadraat theta is 1 minus cos kwadraat theta. En daar is hy precies net so wat ek nodig het. Ok, so hierdie word dan ek soek die blou pen. Dit is cos x maal tan x. En die onderkant van hierdie breuk word nou net sin kwadraat x. Okay. En dat is nie sin weird funksie of een of ander weird sin funksie nie. Dis eintlik sin x se kwadraat. Okay, so as nou kan ons hierdie bietjie verder vereenvoudig. So sin x op sin kwadraat x word net 1 oor sin x. Okay, dieselfde as wat ons het x op x kwadraat word net 1 oor x. Okay, so ons kan hierdie skryf cos x is tan x maal met 1 op sin x. Alright, nou kan ek hierdie alles op 1 breek sit, want alles maal met mekaar. So kom ek maak soos dit. Kom ek skryf cos x maal tan x, alles gedeel deur sin x. Ok, en nou is daar nou nie weer ook eindelijk rarig ietsie wat ek raak sien nie. Ok, so kom ek verander hierdie tan, so kom ek gebruik hierdie kwesient identiteit. So ons gaan tan verander na sin op cos toe. Ok, dan word hierdie cos x maal met, ok, dis nou sin x op cos x. Dit alles oor sin x. Ok, nou as ons net kyk na die bokant van die breuk, dan het ons cos x maal met sin x oor cos x. So hierdie twee cos x'e gaan met mekaar uitkanselleer. Ok, dis dieselfde as wat ons het y maal x op y, dit gaan dan net vir ons x gee. Of as jy nou een met nommers soek, 2 maal met 1 op 2 gaan vir ons 1 gee. Right. So hierdie word dan net sin x, onthou daai toe kanselleer uit die kosse en dan bo het ons hierdie sin x oor en dan hierdie sin x gaan ook daar bly. So dit dan is dan net sin x en sin x op sin x, maak nie saak wat x is nie, gaan altyd 1 wees. Ok, so hierdie was nou 'n bietjie moeiliker as die vorige voorbeeld, maar nog steeds redelik eenvoudig. In hierdie een het ons al twee identiteite gebruik
En ons het hierdie oranje gemanipuleerde, wat is die woord? Ek weet hy nie. Maar dit is 'n variasie van die gewone vierkant identiteit. So dit was nie in die gewone vorm nie, dit was in 'n ander vorm hierso vir ons gegee en ons moes dit nog steeds herken. So dit is hoekom dit belangrik is om die ander variasies van die vierkant identiteit ook te ken.